Hallo en welkom terug. Ons kom nou by vers 9 tot 11 van 2 Korintiërs hoofstuk 2 waar die apostel Paulus sê: "Toe ek geskrywe het, was dit juis om te wete te kom of julle aan my getrou geblei het en alles gehoorsaam is. As julle hom iets vergeefwe, vergeef ek ook. Wat my betref, as ek iets moes vergeefwe, het ek dit al klaar gedoen om julle ontwil. Daarvan as Christus my getuie" Die Satan moet nie 'n oorhand oor ons kry nie want ons ken sy planne maar al te goed. Teken nou wat 'n belangrike insig bring die Heilige Gees in hierdie verse na vore nê. Ons weet mos nou al van die oproermaker in die Korintiese gemeente en hoe die gemeenteleiers hom gestraf het hy ondertug was om dit so te stel en hy heel waarskynlik tot inkeer gekom het en Paulus toe die gemeente beveel het om die persoon te vergewe. Vergewe beteken om 'n wilsbesluit te neem om iemand anders totaal vry te spreek, iemand wat jou op een of ander manier kwaad aangedoen het en dit kan selfs iemand wees wat al oorlede is maar iemand wat jy nog in jou hart toegesluit hou vir wie jy nog tronkstraf gee om dit so te stel om so iemand te vergewe beteken om met 'n wilsbesluit so 'n persoon vry te spreek soos wat die Here jou vrygespreek het indien jy 'n kind van die Here is gered is Dit het niks met emosie en gevoel te doen nie. Jou jou gevoel en jou emosie sal nooit saamspeel wanneer dit by vergifnis kom nie. Dis 'n kwessie van 'n wilsbesluit en gehoorsaamheid aan die Here. Dit is hoe bevreding plaasvind. Die Here spreek jou vry op grond van wat hy op die kruis gedoen het en jy spreek ander mense vry. Dalk loop jy nog met 'n onderliggende stuk bitterheid of verwerpingssindroom vir baie jare dalk alreeds wel hier is jou oplossing vandag uit God se woord kyk mooi na vers 11 hy sê om nie vry te spreek nie sê hy sê Paulus kom van satan dis deel van sy planne sê die heilige gees hier dis hoe hy jou bind dis hoe hy die oorond oor jou kry sê vers 11 Maar iemand wat die Here ken en iemand wat die skrif ken ken die vyand se strategie sê die apostel. En daarom kan ek en jy vry uitstap. Dis die blye boodskap vandag. Ek en jy kan vry uitstap en ons kan verlos wees van die duiwels se boeie. Jy kan dit afskud. En jy kan onmiddellik begin nou, vandag hier kan jy begin om die lewende God hierin te hoorsal. Die Here help jou. Kom ons bid net saam. Ons Vader, ons dank U vir 'n lewende woord uit hierdie 3 verse. Dis die stem van die Heilige Gees. Dit wys vir ons presies wat die pad van bevryding is uit die orant wat die duiwel kry deur bitterheid in onvergewensgesindheid in ons lewens. Deur Christus is dit moontlik. Amen. Die Here seën jou en as dit sy wil is, dan ons kyk ons weer môre oggend 9:00 saam. Kyk ons na die volgende verse. Totsiens.